En 'n hartlike goeiedag aan almal hier in Suid-Afrika rondom die wêreld. James en Valerie met nommer 6, sessie nommer 6. Ek hoop julle vind die ander vorige sessies opbouend vir julle. As julle nie verstaan nie, sê ons altyd, sit dit op die rak, oordenk dit, mediteer op dit, totdat die konsepsie binne jou plaasvind. Want wat ons uitgee is die saadwoord van waarheid. Nou, jy kry die waarheid, dan kry jy halwe waarheid en dan kry jy die hele waarheid. En ons sal nooit sê ons kom op 'n punt dat ons alles weet nie, want dit is wat so opgewonde is in ons geestelike reis. Al twee van ons. Daar's altyd meer. Daar's altyd meer. Jy kan nie stagneer op 'n sekere vlak nie. Jy gaan aan. Dis 'n natuurlike beginsel en natuurlik is 'n prentjie van die geestelike. Dit is wat God, die monad, die bron, die opperwese wat jy hom ook al noem, so interessant maak. Want dis heerlikheid op heerlikheid op heerlikheid, wat gepaard gaan met kennis, verstand en wysheid. So ons groet almal van julle met ons volgende sessie, en die onderwerp is, wanneer 'n mens hom tot Christus bekeer, word die sluier verwyder. En in al ons sessies verduidelik ons mooi die verskil tussen 3D bewustheid en 5D bewustheid. En ons gaan nog vele mooi verduidelik, soos ons aangaan, hoe pragtig hierdie in mekaar pas, en hoe jy basies kan sien, om dit toe te pas in jou lewe persoonlik, want eintlik wil ons sien dat hierdie 'n lewenstyl word, dat dit 'n openbaring vir jou word. Daar's 'n verskil tussen kennis en openbaringskennis. Abba Vader sê duidelik, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Openbaringskennis, dat dit 'n werklikheid in jou lewe kan word. So ons dra geen verantwoordelikheid met hierdie woord wat ons uitgee, in die sin dat ons na julle lewe toe gaan, ondersoek instel, wat godsdiens baie graag doen, gaan krap in elkeen se lewe. Nee, ons gee net die woord af, die saad af, en jy wat luister, vat die saad. Wat maak jy met daai saad wat ons nou vandag uitskiet na jou toe? Ek sê altyd die saad in jou kop, na jou hart, na 'n lewenstyl toe. Nou ja, wanneer 'n mens hom tot Christus bekeer, word die sluier verwyder. Daar is 'n verskil tussen om jou tot godsdienst te wend en om jou tot Christus te wend. Is daar 'n verskil tussen godsdienst en geestelikheid? Absoluut. Objektief lyk dit nie so nie, maar as jy subjektief daarin gaan en gaan ondersoek instel, is daar 'n duidelike verskil tussen godsdienst en geestelikheid. Laat my dink aan daai skrif wat sê, hy wat een met die monad, die opperwese is, Abba Vader is een gees met hom, nie een godsdienst met hom nie. Daar is 'n verskil tussen die aanbidding van 'n beeld wat in die uiterlike verstand gevorm is en die werklike innerlike draai na die lewende werklikheid wat die sluier verwyder. Hierdie sluier is basies as jy in 'n 3D bewustheid beweeg, en die sluier is nog nie verwyder om die 5D realiteit en bewustheid raak te sien nie. En net jy wat hier luister, het die vermoë om daai sluier te verwyder. En ons help jou om daai sluier te verwyder met dit wat ons nou bedien vandag. En mense gaan hier eerlik met hulle self moet wees. Omdat baie hulle tot Jesus, Yeshua, as 'n konsep gewend het, 'n leerstelling, 'n geloofstelsel, 'n historiese toewyding, maar het hulle nie tot Christus binne hulle gewend nie. Hulle het nie in die geheime plekke in hulle binnekamer binne-in gegaan nie, want die koninkryk is binne jou. Dis nie uiterlik nie, dis binne in jou. Hulle het nie stil geword nie. Hulle het nie die ego, 3D bewustheid, Engels ego, in die gesig gestaar nie.
Hulle het nie opgehou om die afsonderlike self 3D te verdedig nie. En as jy vandag rondkyk, is almal denominasies bou hulle eie leerstellings en hulle veg vir daai leerstellings, maar Christus is nie te vind nie. So dis 'n historiese Jesus uiterlik wat hulle aanbid, waar Jesus nooit gesê het, aanbid my nie, maar die Christus binne verwaarloos hulle. Dis eintlik ironies, Valerie, as jy dink, dis 'n anti-Christ gees binne in die kerk. Ja. Dis so ironies. Ek weet nie of ek moet lag of moet huil nie, want ek het al twee gedoen. Hulle het nie toegelaat, praat nou oor die algemeen, ek wys nie vinger na iemand toe nie, soos wat hulle sê, as die skoen jou pas, trek hom aan. Hulle het nie toegelaat dat die vleeslike gemoed, 3D, lank genoeg onderbreek word, sodat die sluier begin lig het nie. Die skrif sê nie, die sluier word verwyder, wanneer jy teologie beter argumenteer nie. Dit sê nie, die sluier word verwyder. Wat is 'n ander woord vir sluier? Gordyn, onkunde, tradisie, indoktrinasie en. Dis die sluier wat jou toehou om in hoër dimensies in te kan beweeg en ook van 3D na 5D te kan beweeg. So dit sê nie die sluier word verwyder wanneer jy jou denominasie verdedig nie. En hier moet ek sê, daar is hoeveel? 144.000 denominasies onder Christendom wêreldwyd. Baie ironies. Dit sê nie die sluier word verwyder wanneer jy bloot die regte naam met jou lippe sê nie. Dit sê die sluier word verwyder wanneer jy iemand hom tot die Here bekeer. En bekering hier praat nie van neem Jesus aan as jy persoonlike saligmaker nie. Bekering hier beteken dood eenvoudig die volgende: jy verander jou gemoed, jou denkwyse word verander. Daardie draai is nie net verbaal nie, woordeliks nie. Dit is nie performatief nie. Met ander woorde, jy perform nie. Dit is nie stamgebonde nie. Dit is innerlik. En dit is wat godsdiens bang maak, omdat godsdiens op afstand kan oorleef, maar 'n eenheid kan wel nie. Die meeste mense is geleer om die historiese Jesus, Yeshua, te aanbid, maar nie om sy werklike weg te volg nie, en soos hy te word nie. Jesus sê altyd, volg my. Maar met die volg my, as jy dieper in die woord ingaan, beteken dit, word soos ek. Tog het hy vir jou gesê om na die geheime plek te gaan. Dit is jou binnekamer, binne in jou. Engelse woord, the secret place. Hy het vir jou gesê om die oog enkel te laat word. Nie jou twee natuurlike oog nie, jou een geestelike oog. Hy het vir jou gesê om eers die koninkryk binne jou te soek. Hy het jou die weg van innerlike belyning geleer, presies hoe om dit te doen. Die weg van nagmaal, die weg van direkte deelname aan die lewe van God. Indien daardie instruksies werklik gevolg word, nie net bewonder nie, maar gevolg, dan word wat hy beloof het, ervaringsgewys. Met ander woorde, kennis word openbaringskennis, nie net kennis nie. Maar die meeste het Christus innerlik verwaarloos. Ironies. Ek weet nie of ek moet lag of huil nie. Die Christus binne jou word totaal en al nie herken nie. Ten gunste daarvan om Jesus van 'n afstand af te aanbid. En daarom bly die sluier vir so baie toe. Want die sluier word nie deur bewondering alleen verwyder nie. Dit word verwyder in oorgawe. Dit word verwyder in inwaartse draai die koninkryk binne jou. Dit word verwyder wanneer die valse self 3D nie meer verdedig word nie.
En hier moet ek sê, baie keer het ons gesê, ek en Valerie, het jy nou 'n verhouding met jou leerstelling, of het jy nou eintlik 'n verhouding met Abba Vader, soos wat mense hulle leerstelling in kerke verdedig? Dit word verwyder wanneer 'n persoon bereid is om op te hou praat vanuit skeiding en begin toegang gee aan vereniging. Nou voor die grondlegging van die aarde was ons reeds een met Abba Vader. Julle kan gerus na hierdie sessie, na ons lied luister, wat Abba Vader in ons harte gelê het. Ons was nog altyd een, wat gepaard gaan met hierdie sessie vandag. Yeshua het nie bloot gekom om die voorwerp van eindelose eksterne toewyding te word nie. Hy het gekom om die weg te openbaar, want hy het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En jy kan ook vandag sê, as 'n seun van die Allerhoogste kan jy ook sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, want die koninkryk is binne jou. Jy is die weg vir ander mense. Jy is die waarheid vir ander mense. So, jy kan dit sê. Hy het gesê, dit is beter dat ek gaan, Yeshua. Hoekom? Want die hele punt was nooit om die mensdom afhanklik te hou van die uiterlike vorm nie. Laat my dink aan 'n uiterlike godsdiens, maar die krag binne word verloon. Daar skrif wat vir ons duidelik in Timoteus dit teweegbring. Met ander woorde, uiterlike geboue, uiterlike forme, uiterlike tradisie, maar die binnekant word verwaarloos. Baie keer is ek en Valerie deur ons land beweeg, en ek praat nie uit ondervinding uit, nie krities nie, dis ons ervaring. Dan as ons dienste gaan bywoon, dan sê ons, maar waar is die gees? Want dit is net woord. Dan kan jy maar vra, as dit afgewater word, het dit so afgewater geword dat daar geen krag is nie. Nou vra ons altyd, waar is die gees binne daardie dienste? Want net woord word verkondig, maar daar's geen gees nie. En dit is waar ons op 'n stadium met julle gaan praat oor die manlike kant en die vroulike kant, wat pragtig in 'n eenheid werk binne in jou, maar dit op 'n later stadium. Die punt was dat dieselfde gees, dieselfde nagmaal, dieselfde toegang, dieselfde unie, eenheid, innerlik geken sou word. Dit was die plan van Abba Vader nog voor die grondlegging van die aarde. Hy het selfs gesê, daar sal 'n dag kom wanneer jy direkte gemeenskap met die Vader sal hê. En dit is vir hulle wat in 5D beweeg. Jy hoef nie te hardloop na 'n pastoor of na 'n priester of na 'n dominee toe nie. Jy ken sy stem binne in jou, want jy's in 'n eenheid met hom, omdat jy binnekant toe beweeg het, na die binnekamer toe, the secret place within. Tog het baie van godsdienst sy hele struktuur daarop gebou om mense op die buitekant gefisekteer en gefokus te hou, wagtende op 'n verre gebeurtenis. Mense, wat 'n skok vir die wat nog wag vir Jesus om terug te keer. Jesus het alreeds teruggekeer vir die Jode. Dis verby, ons is in 'n ander era, as u dalk nog nie geweet het nie. En ongelukkig is dit so, ek moet die mense wakker skud. Dis nie 'n fairy tale nie, dat daar wegraping, fisiese wegraping gaan wees nie. Jou enigste wegraping is as jy in jou alledaagse lewe 'n wegraping, geestelike ervaring, waar jy weggevoer is in die gees. Dis 'n mate van 'n wegraping. Of die dag wanneer jy jou oë sluit, en jy is nie meer op die aarde nie, dis jou ander wegraping. So, hier is 'n groot skok vir die meerderheid van Christene, wat glo, daar's 'n fisiese wegraping. Nee, dit gaan nie gebeur nie. So, kom ons gaan verder. Wagtende is hulle op 'n verre gebeurtenis, obsessief met 'n eksterne terugkeer van Jesus, terwyl hulle die Christus wat nog in die vlees kom, verwaarloos. En daai selfde Christus is in jou en in my en in elke mens, maar hulle weet dit nie, uit onkunde. Daarom kan so baie mense heeltyd Jesus sê, Jesus hier, Jesus daar, en steeds
versluier bly met die Christus binne in hulle. Omdat hulle Christus nie in hulself, in ander, binne die lewende tempel, onderskei het nie. Hulle bly in die buitenste voorhof 3D bewustheid. Hulle praat oor hom, hulle stry oor hom, verdedigende stelsels rondom Jesus. Ek sê altyd, Valerie, as daar een ware monad, God, opperwese is, en jy kyk net alleen na Christendom, na 144.000 denominasies, soos hulle in Engels sal sê, I rest my case, want God self is in homself nie verdeeld nie. Kom by my daai skrif wat sê, 'n koninkryk wat oor homself verdeeld is, sal nie bly staan nie. En dit maak sin, omdat die verskillende doktrines en menslike leerstellings nog meer skeidings veroorsaak het. So, dit word weerstaan, die innerlike pad wat hom eintlik onthul, wanneer jy binne na jou binnekamer toe gaan. En wanneer iemand van stilte begin praat, innerlike vereniging, die geheime plek binnekamer, die koninkryk binne jou, uitstyg bo die geraas van die vleeslike gemoed, 3D, dadelik begin die etikette vlieg. O nee, pas op, dis 'n nuwe era. O nee, dis bedrieglik. O nee, dis oosters. Dis baie mysterieus. Maar om iets 'n naam te gee, maak dit nie vals nie. Ek gaan dit weer sê. Om iets 'n naam te gee, maak dit nie vals nie. En vrees vir die innerlike pad is dikwels net bewys dat die sluier steeds aktief is. Want as jy bang is vir stilte, bang om geen gedagte te hê nie, bang om beheer oor te gee, wat word dan werklik beskerm? Gewoonlik is dit die ego, E-G-O, Engels, ego, jou hoogmoed. Gewoonlik is dit die afsonderlike self. Gewoonlik is dit die godsdienstige identiteit wat geleer het hoe om oor God te praat sonder om eintlik in God te betree self. En dit is waar die etikette en die labels kom waar as jy vir iemand vra, ek dink die grootste ironie is as iemand sê, vir jou die volgende sê, en dit is in 3D bewustheid, aan watse kerk behoort jy? Ja. Dis so 3D bewustheid, vleeslik, om iemand so 'n vraag te vra, Ja. En dis gewoonlik wat hier in Suid-Afrika gebeur, watse kerk behoort jy? Dis alles labels, volle evangelie, PPK, APK, gaan af met die lys. Dit is vleeslik, dis nie geestelik nie. Dis tyd dat die mense wakker word en besef, die Christus, hulle wag vir Jesus Christus om terug te kom. Maar soos James gesê het, Jesus het alreeds vir die Jode destyds teruggekom. Hy het opgevaar en hy het gesê, ek kom terug. En hy het teruggekom, maar dit was vir die Jode, ek dink dit was 70 na Christus of Dis so iets. korrek, daardie era. Daai era. En hy het teruggekom vir hulle. As jy die geskiedenis nagaan, sal jy besef, hy het reeds gekom, maar die Christus gaan geopenbaar word deur die wat Christus binne in hulle het. Dis die 5D En bewustheid. dan gaan die mens skrik. Wie is die Christus? Korrek, dankie Valerie vir jou insaag daar. Nou, die instruksie was om nooit in die laer verstand vasgevang te bly nie. Ai, die woord is so duidelik. Word groot. Word groot, word volwasse. Die instruksie was om op te staan, om jou gedagtes bo te stel na 5D dimensie, 5D bewustheid, om getransformeer te word deur die vernuwing van die denke, om die Here in die lig te ontmoet, nie fisies nie, metabolies, geestelik, simbolies, bo die digtheid van vleeslike denke 5D. Wat is vleeslike denke? Galasiërs 5:22. Alles van die, ons het dit as
kinderlikheid geleer in ons graad R lessiekie oor die geesman en die vleesman. Al wat ons doen is uit 'n ander oogpunt vir julle te verduidelik om meer duideliker te maak in 'n hoër dimensie gesien wat is die 3D bewustheid teenoor die 5D bewustheid. Bo die onstuimigheid van die valse self, 3D, want dis waar confusion inkom. Ek gaan so nou en dan so Engelse woordjie ingooi. Confusion inkom. Bo die geraas van die ou man wat altyd sy seetjie wil sê in 3D en sy kerk verdedig, sy godsdiens verdedig, sy leerstelling verdedig. En as die liefde nêrens te vind nie. Daarom moet die sluier verwyder word. Net jy kan dit doen. Ons kan jou help om dit te doen, om die woord, die saadwoord van waarheid, openbaringskennis aan jou te bring, maar ultimately moet jy 'n keuse maak wat jy luister. Gaan ek in 3D bewustheid bly godsdiens, of gaan ek beweeg na 5D bewustheid geestelikheid toe? Ja. Want, solank die sluier bly, hoekom lyk ons wêreld so? Ek vra altyd vir die Christene, Valerie, almal wat Christene is. Hoekom lyk ons wêreld soos wat hy lyk? Niemand kan my antwoord nie. Nou ja, hulle kan maklik sê dis eindtyd en dit is voorspel. Nee, jy het nie idee waarvan jy praat nie. Die Bybel moet in die regte konteks verstaan word, die regte tydlyn en die regte vertaling. Dan gaan jy heeltemal 'n ander siening oor alles hê. Mense verdeel alles in dit is God en dit is nie God nie. Dit is nou wat die 3D bewustheid doen. Dit is heilig, dit is onheilig. Dit is rein en dit is onrein. Hierdie persoon is in en hierdie persoon is uit. Laat my dink aan die Engelse woord wat altyd gesê het, the bless me club. As for and no more. Ongelukkig lei so fellowship, bediening na 'n sekte toe. En dit is nog erger. Maar die geestelike persoon begin dieper sien. Nie vervorming ignoreer nie, nie slawerny vier nie, nie duisternis lig noem nie, maar deur vervorming tot ware wese te kan raak sien, die 5D werklikheid. Deur die wond na die beeld, 3D na 5D toe, deur die valse self na die verborge saad wat ons nou met julle bedien, wat ons oorskiet na julle toe, deur die puin 3D na die goud 5D. So kom die hemel aarde toe. Dit is tog wat Jesus se heel eerste sending was, Valerie. Ja. Jesus het 2 sendings gehad, net 2, om die koninkryk aarde toe te bring, nommer 1, en nommer 2, om die onvoorwaardelike liefde van die monad, Abba Vader, opperwese aan die mense te bekend te stel. Ja. Nie deur meer argumente nie, nie deur meer egoïstiese sekerheid nie, waar jou ego gestreel word nie, nie deur die sluier te verdedig asof dit die waarheid was nie. Die hemel kom aarde toe wanneer mense weer in lyn kom met die volle waarheid, soos die innerlike mens ontwaak, soos Christus onderskei word, soos die afsonderlike self sy greep verloor, soos mense terug gekalibreer word na die lewende een binne in hulle. So ja, wanneer 'n mens na Christus wend binne, die sluier word verwyder, maar laat ons eerlik wees, baie het hulle tot godsdiens gewend, as 'n uitlaatklep. Baie het hulle tot doktrine gewend. Baie het hulle tot die uiterlike beeld gewend. Baie het hulle tot vrees gewend. Baie het hulle tot identiteit gewend, 3D bewustheid. Min het werklik genoeg na binne gedraai om die sluier weg te neem. En daarom staan die uitnodiging steeds, nie net om in hom te glo nie, maar om te volg en soos Jesus Yeshua te word. Nie net om van ver af te aanbid nie, maar om in te gaan, nie net om 'n stelsel te verdedig nie, om jou kerk te verdedig nie, maar om deursigtig genoeg te word, sodat Christus in jou geopenbaar kan word. Dit is die onthulling, dit is die draaipunt, dit is die einde van die sluier. Nou kom ons luister na die Heilige Gees se fluistering, soos ons afsluit vandag.
keer na binne sonder vrees. Die een wat jy gesoek het, was nog nooit ver van jou af nie, die Christus binne jou. Wees lank genoeg stil om die valse 3D te laat wegval. En kyk hoe die sluier nie kan bly waar onvoorwaardelike liefde verwelkom word nie. Amen. Dis ons sessie vir vandag. Deel dit, speel dit oor en oor, laat meer Suid-Afrikaners wakker word en oorsee in ons eie taal Afrikaans. En ons doen dit uit liefde, omdat liefde en waarheid nie geskei kan word nie. So ons is nie krities nie, ons is nie aanvallerig nie, ons deel wat deel van ons lewe is, 'n werklikheid is. Baie liefde aan almal van julle en ons albei sê, Shalom, Shalom.